Dankie dat jy na vandagse oordenkings kom luister. Ons vertrou dat vandagse woord jou sal inspireer om God en mens liever te hê. Help ons om die evangelie in Afrikaans reg oor die wêreld te versprei deur hierdie video op Facebook te like en te share en om op ons YouTube kanaal te subscribe. Goeiemôre en baie welkom saam met ons. So bly jy kuier weer hierso. Nou soos jy weet is ons besig op hierdie laaste 40 dae voor Jesus se opgaan hemel toe en die tyd nadat hy opgestaan het, wat hy tyd saam met sy disippels spandeer het. En vandag is ons besig om na die einde toe van dit te loop. En ek wil hê jy moet saam met my hierdie skrifgie lees. Ons lees vandag uit Handelinge 1 vers 10 en 11. Toe hy wegraak en hulle nog stip die hemelruim inkyk, het daar skielik twee mans in wit klere by hulle gestaan. Die twee man sê toe, Galileese manne, waarom staan julle na die hemel en kyk? Jesus is van julle afweggeneem die hemel in. Hy sal echter net so terugkom, soos julle hom in die hemel sien ingaan het. So wat hier gebeur het, is dat Godse disciples het daar gestaan en Jesus is weggevat in die hemel. En skielik is hy nie meer daar nie. En die een wat hulle gevolg het vir so lang en hulle hoop was, is weg. Terwyl hulle kyk, sê die engele, moenie worry nie, hy gaan weer terugkom, net soos wat julle hom sien gaan het. Die wonderlijke ding van hierdie is dat ons besef dat daar is 'n hoop. Hier is nie sommer net 'n simpel skrifie nie. Die engele sê vir ons precies hoe Jesus gaan terugkom. Ons gaan nog opkyk op die wolke een dag en hy gaan terugkom. Daar is 'n hoop verder as hierdie wêreld. Paulus skryf het so mooi en hy sê, as ons nie geweet het, Jesus kom terug nie, was ons die hopeloosste van al die mense. As ons nie geweet het, daar is hier namels, waarna toe om uit te sien nie. Maar hy sê, dank God, God is getrou. Hy sal nie vir ons lieg nie. Hy is 'n getroue God. En as hy gesê het, hy gaan terugkom, gaan hy terugkom. En dit bly ons hoop. Ek weet, ons gaan partykeer die rowwe goed op aarde. Hierdie tyd wat ons het, as ons gelukkige 70, 80 jaar, het ons wonderlike apps, maar ons het baie keer ook downs, ons het goed wat nie lekker is nie. Maar ons weet, ons hoop is nie geanker in hierdie lewe nie. Ons hoop lê in die ewigheid saam met Christus. Het jy nog daai toekomsverwagting? Het jy nog daardie verwagting dat Jesus kom terug? Hy kom om sy bruid te kom haal. Weet jy dat jy deel is van daardie bruid? Het jy al daardie besluit gemaak om te sê, Jesus, ek wil saam met u gaan. U is my hoop en my anker vir die ewigheid. Want ons weet, hy is die enigste een wat vir ons ewige hoop gee in die hiernamels. Kom ek en jy kry weer 'n verwagting. Kom ons kry weer 'n opkyk na die hemel. As ek en jy werk toe ry, as ons die oggend opstaan, as ons in die aand staan en ons kyk na die wolk en ons sê, vandag is dalk die dag wat Jesus kom om my en jou te kom haal. Leef jy jou lewe so en reg vir daardie koms. Kom ons bid saam. Here, baie dankie het ons weer, dat U is ons ewige hoop. En ons wil vandag weer met daardie verwagting in ons hart kom. Heilige Gees, kom draai dit weer, kom stir dit weer hier binne in ons. 'N Verwagting van Christus se terugkoms. Here, hou ons op daai plek, wat ons ook weet dat ons lewe so, 'n lewe, sodat ons weet, ons is reg as U kom. Here, dat ons ook ander mense saam met ons kan vat, dat ons U getuies is, dat ons besig is om te werk vir die ewigheid en nie net vir nou nie. Laat ons vandag daardie bewustheid hê en ons eer dit daarvoor in Jesus naam. Amen. Gaan dan uit en gaan leef hierdie dag asof hierdie dag die laaste dag is en die dag wat Jesus kom om ons te kom haal. Totsiens en geniet jou dag. As jy deur vandag se boodskap geïnspireer is en graag 'n finansiële bydrae wil lewer, klik gerus op die skakel in die beskrywing hieronder vir die verskeie maniere hoe jy kan bydra.